en een country gold het ons vanavond ons SA country gunstlinge so speciale aflevering vanavond. Ons bring hulde aan 'n groot gees wat ons verlaat het. Ja, een van my groot gunsteling ooms wat ek met my omswervinge so deur die land in die musiekbedryf ontmoet het, was oom Thomas Deacon. Nou, oom Thomas het ons vrijdagochtend verlaat na die hoërhuis. Ek het hom ontmoet in 2018 in Appington. Destyds het ek en Manie soontoe gegaan. Manie het 'n vertoning daar gedoen en ek was bevoorreg daar om oom Thomas en sy seun Steven die aand ook te ontmoet. Ons het natuurlik 'n klomp van Appingtonse kunstenaars daar ontmoet, sommige groot vriende met hulle geraak. Ja, na daai aand was ek sommige groot vriende met oom Thomas en sy seun Steven. Nou, beide het natuurlik ook hier by ons al die SA Country Top 10 gehou. Ek sal altyd oom Thomas se interessante geselsies en oproepe waardeer en onthou. Hy was regtig 'n lieflike mens persoon gewees. Hy was oral baie geliefd. Nou, ek doen as hulde blyk aan hierdie ou grootte, vanaand so 'n kort profiel van hom, en dan deel ek sy drie groot treffers daarmee saam met julle. Rus in vrede, oom Thomas. Jou nalatenskap deur jou woorde en sang sal altyd by en in ons harte bly. Nou, kom ons kyk so in kort na oom Thomas Deacon. Dis baie moeilik om so 'n man se loopbaan in kort op te som, maar ons gaan dit so in kort doen vir jou vanaand. Thomas Johannes Matthys Deacon is gebore op die 4de Februarie 1942 in Appington in die Noord-Kaap. In 1959 matrikuleer hy aan die Hoërskool Appington en begin daarna werk as 'n klerk by die Kaapse Onderwysdepartement. Hy word kort daarna aangestel as die skoolraadsekretaris op Griekwanstad en doen in die jare daarna as sekretarisdiens op verskeie dorpe in die ou Kaapprovinsie. In 1974 verlaat hy die skoolraaddiens en werk daarna as hospitaalsekretaris in Burgersdorp tot en met 1976. Hy werk toe vir die afdelingsraad van Kenhardt tot 1978. Daarna aanvaar hy 'n beroep by Edgars en dien vir jare as hulle kredietbestuurder in die Noord-Kaapstreek, maar hy het natuurlik buite die Noord-Kaap ook gewerk. Nou, die pos as 'n kredietbestuurder het oom Thomas en vrou lief Tannie Stinie baie van dorp tot dorp so deur die land gevat. Hulle vestig hulle later op Koeruman tot met sy aftrede in 1997, waarna hulle toe terugkeer Appington toe. Daar in Appington het hierdie afgetrede staatsdiensman, ouditeer en ook oud forensiese ondersoekbeamte nou voltyds sy ander liefdes as digter, dramaturg, prosa-skrywer, liedjie-skrywer en sanger voluit begin uitleef. Oom Thomas en Tannie Stinie het twee seuns, Jimmy en Steven. Nou, laasgenoemde Steven is ook natuurlik 'n welbekende sanger op Afrikaanse en country gebied. Thomas en Stinie het in die laaste jare by hulle seun Jimmy in Port Elizabeth gewoon. In middel Januarie van jaar het oom Thomas begin siek raak en op 21 Januarie 2022 is hy oorlede in die ouderdom van 79 jaar. Should be where the sun shines through, not where the wine is red and the smoke is blue. A rose should be blooming in the light, not in a rendezvous, blooming in the night. And you are the rose, maybe a wild rose, but I'd be proud to take you home for all to see. Stand with me where the candles glow, with autumn's blossoms all around the wild, wild rose.
be proud to take you home for all to see. To stand with me where the candles glow, with autumn's blossoms all around the wild, wild rose. En soos jy daar gehoor het, oom Thomas Deacon was 'n skitterende sanger. Hy het ook 2 amptelike country series uitgereik, naamlik I Won't Forget You, A Tribute to Jim Reeves. Hy het hom in 2011 uitgereik en daarna Silver Moon in 2012. Nou op eersgenoemde sing hy 12 van sy hel Jim Reeves se gunsteling treffers. En op die ander album het oom Thomas sy skryftalent bewys deur al 11 snitte se lirieke natuurlik te skryf. Nou 3 van sy opnames, Wild Rose, waarna ons so pas geluister het, Losing Your Love en Searching for the Light, het hom groot sukses behaal op die amptelike SA Country Top 10. Op 18 September 2011 bereik hy die gesogte nommer 1 posisie na 6 weke op die treffersleer met Wild Rose. Ja, die snit was 1 week nommer 1 en in totaal 11 weke op die top 10. Op 5 Februarie 2012 behaal hy weer die nommer 1 posisie. Die keer vir 2 weke en dit met Losing Your Love. Nou die treffer was 9 weke op die top 10. En toe met Searching for the Light het hy die nommer 2 posisie bereik en vir 11 weke op die treffersleer daarmee gekuier. Oom Thomas het ook verskeie treffers vir sy seun Steven geskryf. As ek so vinnig dink aan 'n klomp wat hy vir Steven geskryf het, sluit dit in Feeling So Lonely, Lonely Rambler, Waiting Arms, Noord-Kaapse Noentjie en ook Soekers. I filled up my pockets with money, big trophies I hung on my wall. My mansion sits high on a hilltop, and the world is impressed by it all. But to me, all this glory is worthless, and I've not been successful enough. Oh, while I was winning the whole wide world, I was losing your love. I forgot to kiss you and hold you charm. Success seems like nothing to these empty arms. All this time I've been gaining a treasure, but I can't even speak proudly on. For while I was winning the whole, losing your love, slowly losing your love. Sien ons mooi nee, oom Thomas Deacon met Losing Your Love. Oom Thomas was natuurlijk ook 'n absolute briljante storyverteller en digter, en die meeste van sy werk was in die sogenaamde Griekwa-Afrikaans gedoen. Hy het as skrywer die volgende boeke op sy kerfstok gehad: Sand uit die Son in 1989, waarmee hy sy debuut gemaak het, toe die Predikasies van Jakob Oorson in 1993 uitgegee,
daarna een rooi grond in 1995, toe aan die kant die troe-troe in 1999, maagmeisie het gevolg in 2003, deeskant die groot gariep in 2009, hier moet ek met trots sê, ek is die eienaar van die boek wat oom Thomas persoonlik aan my gegee het, deeskant die groot gariep, baie trots op die boek. Toe die herontmoeting in 2015, nou die herontmoeting is deur sy kleinkind Lucinda Deakin van die hoërskool Duyneveld op Appington in 2015 by die Klaver Kunstefees opgevoer. Nou haar opvoering het groot opslag gemaak, sy verwerf 'n dubbel goue toekenning en sy word ook uitgenooi daarmee na die Klaver Kunste skouspel. Daarna het gevolg Duyfi Dorings in 2019, toe Swartslang in 2020, en oom Thomas' laaste werk, Minionet en Bitterbos in 2021. Nou van sy vertellinge en gedigte is ook opgeneem in verskeie ander publikasies, onder andere die Groot Verse boek. Dan is het ook uitgegee in die Tye Trek die Duie aan, Verse boek vir seniors, uit die Kontrye vandaan, ook in die Ding in die Riete, daar is van sy verhale in Vernekend en ander verhale, en ook in die groot bundel Kruis en Dwars. Ja, oor jare het talle van oom Thomas' stories ook in tydskrif rapport verskyn, en baie van sy gedigte is oor jare oor baie radiostasies voorgelees. He's just a ramblin' cowboy with a broken string guitar, following the Milky Way, following the star. Yes, he's the wandering cowboy strolling through the night until he meet that promised land where everything is bright. He's a riding, riding, riding through the night on a road so far and dusty, searching for the light. He's a riding, riding, riding through the night until he reached that promised loveland where everything is bright. Sometimes when he stops to rest at a nearby stream, there's time to think a little, there's a little time to dream. See a smiling lady, picture in the sky, the day when it all was over, oh, how that cowboy cried. He's a riding, riding, riding through the night on a road so far and dusty, searching for the light. He's a riding, riding, riding through the night until he reached that promised loveland where everything is bright. For the light, he's a riding, riding, riding through the night until he reached that promised loveland where everything is bright. On a road far and dusty, searching for the light where a lovely lady will meet him with a smile. Dis oom Thomas Deakin met Searching for the Light. Ja, weer een sterkte aan al oom Thomas' familie, speciaal my ou vriend Steven daar in Appington. Sterkte vir julle hele familie, en julle kan verseker wees, ons dra julle pa. Te saam moet ons ook in ons hart, hy was 'n absoluut skitterende mens. Oom Thomas, rus in vrede.